Wat sou U sê is nodig in 'n kerk sodat daar lewe in daardie kerk is. Hallo, my naam is Adrian Bothus en ek lees vir ons 'n gedeelte uit Openbaring hoofstuk 2, 'n uittreksel uit die brief wat die Here gestuur het aan die kerk van Efese en ek gaan daarvoor ons lees vanaf vers 3 of vanaf vers 2, ekskuus, tot vers 5. Ek ken jou werke en jou arbeid en jou lייטsaamheid. En dat jy slegte mense nie kan verdra nie en dat jy die op die proef gestel het wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie en hulle leenaars bevind het. En dat jy verdraaiheid en lייטsaamheid besit en ter wille van my naam gearbei en nie moeg geword het nie. Maar ek irriteer teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Onthou dan waarvandaan jy uitgeval het en bekeer jou en doen die eerste werke Anders kom ek gou na jou toe en ek sal jou kandelaar van sy plek verwyder as jy jou nie bekeer nie. Nou wat is hier aan die gang? Efese het vir baie lank in sy vroeë dae as kerk groot stryd gehad teen dwaalleraars en dwaalleer. En as ons kyk na Paulus se brief aan Timoteus waar Paulus vir Timoteus aanmoedig om daar in Efese te bly om hierdie twaalf leraars stil te maak en en om die gemeente te uh, herinner aan dit wat hulle van die Here ontvang het. En dan sien ons maar dit was 'n harde pad geweest, 'n moeilike pad. Maar uiteindelik na baie lank gesukkel, na 'n harde stryd, het hulle die stryd vir die waarheid gewen. Hulle kan uiteindelik sê Ons het die teologie. Hulle ken die waarheid. Hulle het 'n goeie greep op die waarheid. En dit is dis dis baie baie goed. En die Here kyk na wat die gemeente gedoen het en hy sê vir hulle maar ek ek sien julle werke en julle arbeid. Hulle hulle lydsaamheid. Hy hy sien hulle lydsaamheid ter wille van sy naam. Hy sien dat hulle gestry het vir die waarheid en daarmee volgehou het en uiteindelik die stryd gewen het. Dit die kerk daar in Efese kan uit kan sê van hulle self ons is dapper vir die waarheid en hulle was dit geweest. Hulle was inderdaad dapper vir die waarheid geweest. En dit klink vir ons soos 'n droomgemeente dink daar. Hierdie hierdie is 'n 'n gemeente wat wat nie net die waarheid ken nie, maar die Here sê hulle hulle leef in hulle ganse lewens wandel soos kinders van die Here. In leer en lewenswandel is hierdie gemeente uitmuntend. Hulle staan uit kop en skouers bo baie van die ander kerke. En dit is baie baie goed. Dit klink vir ons asof ons graag wil hê dat ons kerk so moet wees. Sodat sodat ons as die gemeentelede nie net 'n goeie verstaan en begrip en hou vas op die waarheid het nie, maar dat ons ook in ons ganse lewens wandel, oral waar ons gaan. Nie net in die aanbidding van die kerk nie, maar ook daar buite waar ons gaan werk en waar ons beweeg en met ander mense skouers skuur, dat ons ook daar soos kinders van die Here lewe. Maar tog sê die Here, hy gaan kom en hulle kan daar verwyder as hulle nie tot bekering kom nie. En hierdie vraag wat ons dan vra is maar, maar wat nou? Hoe dan nou? Hierdie hierdie is die so wonderlike kerk. Hoekom wil die Here die kandelaar verwyder? En die Here sê vir hulle dat hulle hulle eerste liefde verlaat het. Hulle sien hierdie lange stryd teen die dwaalleer. Hierdie lange harde pad wat hulle geloop het, het hulle harte hard gemaak hulle liefde verloor liefde vir die evangelie daardie opgewondenheid oor die goeie boodskap van ons verlossing en ons hoop in Jesus Christus is dis nie meer daar nie dit is alles nou net blote doeye kopkennis hulle liefde vir mekaar het verkoel want ewes skielik gaan dat oor wie weet beter as die ander wie se begrip van die evangelie van die Bybel is beter as die ander. Hulle het gaaf geword soos fariseërs wat neer sien op ander wat nie dieselfde hoeveelheid kennis as hulle het of nie dieselfde goeie lewenswandel as hulle het nie. Hulle liefde vir mense wat jonk is in die geloof, hulle liefde vir mense daar buite in die wêreld het alles het verkoop en die Here sê hy gaan hulle kandelaar verwyder. 'n vreeslike boodskap. Wat is dit wat die Here hier vir ons leer? Dit is goed. Baie goed om dapper vir die waarheid te wees en die teologie te hê. Maar wat ook belangrik is, net so belangrik is is dat ons ook groot van hart moet wees. Ja, dabber vir die waarheid. Maar ook groot van hart. En as ons beide het, dabber vir die waarheid en groot van hart, dan gee die Here lewe vir daardie kerk. Interessante boodskap is dit nie. En die vraag wat ons moet vra is, het ons die teologie mooi waar ons ook groot van hart en nie net afver vir die waarheid nie. Kom ons bid so. Ons almagtige God en Hemelse Vader. Dankie Here dat U U woord vir ons gegee het. Dankie Here dat U daardeur vir ons leer. U wysheid vir ons leer. Dankie Here dat ons ons daardeur kan groei en meer dan vastig kan word in die geloof. Dat ons nie die wêreld rondom ons sal sien soos wat u dit sien nie, maar dat ons ook die dwaal leer kan herken wanneer dit op ons pad kom. Ag as Here, asseblief help ons ook om groot van hart te wees. Om liefde vir mekaar en liefde vir u en liefde vir ons mense ook daar buite wat nog nie tot bykeren gekom het nie, wat nog nie hier kinders is nie ons vir ouma liefde sal hê. Dat ons met liefde in die hart hierdie boodskap aan ander mense sal uitdra en met liefde daarna sal streef om meer gehoorsaam aan U te wees. Dat ons met liefde, Here, en opgewondenheid na U woord sal kyk en dit sal lees en daardeur gevoedsal word en versterk sal word. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons koning. Amen.